Goeiemôre almal, Dinsdagoggend. Vandag is dit die 14de Oktober die jaar 2025. 'n Lieflike dag deur Abba geskenk aan ieder en elkeen van ons. My naam is Sonja Gerber. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor geloof. Ons moet geloof hê. Baie mense sê ek glo niks nie, maar hulle moet tog aan iets glo. Almal glo in iets. Maak nie saak in wat jy glo nie, jy glo tog in iets. Maar kom ons hoor wat sê God se woord vandag vir ons rondom geloof. Nou Romeine 1 verse 9 tot 12 en dan 16 en 17 gaan ek vir ons voorlees. Want God, wat ek in my gees dien en in die evangelie van sy seun, is my getuie hoe ek onophoudelik aan julle dink en altyd in my gebede smeek, of ek tog nou eintlik 'n goeie geleentheid sal vind, deur die wil van God, om na julle te kom. Want ek verlang om julle te sien, om julle een of ander geestelike genadegawe mee te deel, sodat julle versterk kan word. Dit is, dat ek saam bemoedig kan word onder julle deur die gemeenskaplike geloof van julle sowel as van my. So ons sien, ons is sterker as ons saam in ons geloof wandel en ons die ander een help wanneer hy bietjie swak voel in sy geloof. Vers 16 en 17. Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Halleluja. Dan Lukas 17 verse 5 tot 10 sê, toe het die apostels aan die Here gesê, Here, gee ons meer geloof. Ek dink partykeer vra ons ook, Here, gee my net 'n bietjie meer geloof, want dit voel of my geloof my val. En die Here sê, as julle geloof gehad het soos 'n mosterdsaad, sou julle vir hierdie moerbeiboom sê, word ontwortel en in die see geplant, en hy sou vir julle gehoorsaam wees. En wie is daar van julle wat 'n diensknegt het, wat geploeg het of vee opgepas het, en as hy inkom van die veld af, dan sê hy vir hom, kom dadelik hier aan tafel. Sal hy nie eerder vir hom sê nie, maak vir my aandete klaar, en omgord jou en bedien my, totdat ek geëet en gedrink het, en daarna kan jy eet en drink. Bedank hy daardie diensknegt omdat hy goed gedoen het, of beveel hy hom, en ek glo nie, so ook julle, wanneer julle alles gedoen het, wat julle beveel is, sê dan, ons is onverdientlike diensknegte, want ons het gedoen wat ons verplig was om te doen. Halleluja. En dan lees ons hierso in Hebreërs 11, baie bekende gedeelte, verse 1 tot 3. Die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want daardeur het die mense van die oudtyd getuienis ontvang. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word, nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Want alles het ontstaan deur die spreek van God se woord. Halleluja. Kom ons bid saam en ons vra die Here om ons te help in ons geloof. As ons so 'n bietjie twyfel of ons voel dat ons so 'n bietjie min geloof het, laat die Here ons daarin sal help. Halleluja. Almagtige God, Hemelse Vader, Here, vanoggend kom ons na U toe in alle nederigheid en sê, Here, kom my ongeloof te help. Here, soms voel dit of my geloof my so bietjie in die steek laat. Dit voel as ons bid, dat dinge net nie gebeur nie. Maar Here, baie dankie dat ons weet, U woord sê ook, dat ons moet aanhou bid. Ons moet vurig bid tot U. Ons moet nie moed verloor nie. Ons moet weet dat U hoor. En op die regte tyd kom U vir ons deur. Here, baie dankie dat U vir ons geloof gegee het, sodat ons in U weë kan wandel. Here, ons bid dat U ons ryklik sal seën in hierdie dag. Here, wees met ons, seën ieder en elkeen, is my gebed in Jesus naam. Halleluja, amen.